Verbruikersgedrag word gevorm deur 'n verskeidenheid faktore wat bepaal hoe individue besluite neem oor die aankoop van goedere en dienste. Hierdie faktore kan gekategoriseer word in kulturele, sosiale, persoonlike en sielkundige invloede wat elk 'n kritieke rol speel in die vorming van verbruikerskeuses. Kulturele faktore. Kultuur verteenwoordig die waardes, oortuigings en tradisies wat verbruikersvoorkeure en gedrag beïnvloed. Byvoorbeeld, dieetgewoontes verskil tussen kulture. Subkultuur sluit etniese, godsdienstige of streeksgroepe binne 'n groter kultuur in wat unieke verbruikerspatrone het. Sosiale klas. Verbruikers se koopgedrag word beïnvloed deur hul sosio-ekonomiese status, wat voorkeure vir handelsmerke, produkte en dienste beïnvloed. Sosiale faktore. Familie. Familielede beïnvloed verbruikersbesluite aansienlik, veral vir produkte wat in die huishouding gebruik word. Verwysingsgroepe. Groepe soos vriende, kollegas of sosiale netwerke beïnvloed keuses deur norme en aanbevelings te stel. Rolle en status en verbruikers se rol in die samelewing, ouer, werknemer en hul waargenome status beïnvloed hul aankoopprioriteite. Persoonlike faktore. Ouderdom en lewensiklus. Behoeftes en voorkeure verander met ouderdom en lewensfases, soos enkellopendeskap, ouerskap of aftrede. Beroep en verbruikers se werk beïnvloed hul koopgedrag, soos gereedskap vir werk of professionele kleredrag. Leefstyl. Die manier waarop individue hul tyd en geld spandeer, weerspieël hul belangstellings, waardes en voorkeure. Ekonomiese status, inkomste, spaargeld en besteedbare inkomste beïnvloed die vermoë om produkte te koop en te kies. Sielkundige faktore. Motivering dryf verbruikers om behoeftes te vervul, gebaseer op Maslow se hiërargie, soos basiese noodsaaklikhede of selfverwesenliking. Persepsie, hoe individue bemarkingsboodskappe interpreteer en sin maak, beïnvloed hul aankoopbesluite. Leer, verlede ervarings en verworwe kennis vorm toekomstige koopgedrag en handelsmerkloyaliteit. Oortuigings en houdings. Verbruikers se menings oor produkte en hul algemene houdings teenoor handelsmerke beïnvloed hul keuses. Verbruikersgedrag word beïnvloed deur 'n komplekse wisselwerking tussen kulturele, sosiale, persoonlike en sielkundige faktore. Deur hierdie invloede te verstaan, kan besighede effektiewe bemarkingsstrategieë ontwerp wat by hul teikengehoor aanklank vind, wat uiteindelik kliëntetevredenheid en loyaliteit bevorder.